Dierbares, vanaand gaan ons so 3 tot 4 mense losmaak. Ons gaan julle vrymaak om te betuig wat die Here in u lewe kom doen het. Ons gaan u vrymaak, die vloer is oop. U weet, ek wil hierdie geleentheid aangryp, want ek is dankbaar, geliefdes. Ek is dankbaar. U weet, na my man se sterfte was ek so baie eensaam, maar ek is op hierdie se Tinder op Facebook en 'n jong man stuur vir my 'n boodskapie en hy sê: "Sissie, wanneer kan ons ontmoet?" Sissie, is 'n bietjie te veel inligting daai, né? En ek sê ek is so baie dankbaar. As 'n jong man, as 'n jong man. En ek wil by sê ook, my seun is nou regional manager van Spur en my oudste dogter is nou 'n lawyer daar by die Road Accident Fund. Ek was nou die dag daar by hulle huis, die pool is net so groot. Ek is dankbaar en my jongste seun studeer nou om 'n dokter te word en ons hond is top van die honde. Hy is die beste. Ek sê dankie, dankie. En daardie woorde staan ek terug.